Wildswinkel. Maklik, eerlik, direk. Ons hoor nou wat die opkomende Wintershoek veiling alles vir besoekers inhou. Wian van der Linde van Wintershoek Wild is hier om met ons daaroor te gesels. Goeiemôre en hartlik welkom, Wian. Dis hallo, dankie, dis lekker om hier te wees. Goed, Wian, hierdie is 'n hele mond vol, maar vertel ons net meer van die 100 lotte duisend diere wat aangebied word op die Wintershoek veiling. Ja, ek dink dit klink verskriklik, veral vir iemand wat die advertensies gevolg het van die begin af. Ek dink die mense moet egter onthou, die veiling word in twee dele opgedeel. Ons het die lewendige veiling met ongeveer 400 diere wat ons elke jaar doen, maar ons het ook die stil veiling hierdie jaar saam met Wildswinkel wat ons oor baie opgewonde is, wat dan so ongeveer 700 diere op sal hê. En aan die ander kant is hierdie 'n veiling wat al die spesies verteenwoordig. So, dis meeste diere is deur onsself geteel en jy weet, 'n plek wat teel in 'n plaas is 'n fabriek en ons moet ons produk verkoop. So, dit is wel moeilik in die jaar waar dit 'n kopersmark is, maar ek dink hier is negatief nie. Ek dink daar gaan ongelooflike diere wees ten spyte van die getalle. Wat maak die Wintershoek veiling anders? Ek dink daar's baie goed wat dit anders te maak. En dit is altyd moeilik om objektief te wees as jy deel is van die veiling en deel is van die verkopers. Definitief ons genetiese diversiteit is ongekend. Ons het meer as 20 troppe teeltroppe suibels, swart-wit pense, baie teeltroppe, bastergensbokke, buffels en van al die spesies. En uit ons 20,000 stuks wild uit kan ons genetiese diversiteit bied vir elke koper, van die stoetboer wat sy genetika wil verbeter tot die kommersiële boer en die beginnerboer wat wil deel raak van Wintershoek. Maar ek dink dis nie net dit nie. Ons kom baie lank in die bedryf en dit is wat ons gaan teruggee aan die kopers, is ongekend vir die moeilike tye. Ons sluit soos altyd 30 dae versekering na die veiling in vir elke koper wat hom gemoedsrus sal gee. En watter spesiale diere word op die veiling aangebied? Behalwe die spesiale diere wil ek net gou afsluit en ook die vervoer word ook gratis verskaf deur Wintershoek. En ek dink daar's nog baie voordele wat kom. Spesiale diere, ons het 'n swart-wit pensbul, jongbul van 49 duim wat verseker 50 duim kan word. Ons het 'n paar ander baie mooi jong opkomende teelbulle. Ons het top gehalte bastergensbokke en 'n paar buffelverse wat elke kudde sal komplementeer. So ek het is regtig opgewonde ten spyte van wat ek al paar keer gesê het, dis moeilike tye en maar ten spyte van dit dink ek is 'n bedryf wat blom en wat baie groeipotensiaal het vorentoe. Terwyl ons nou fokus op die wildbedryf, watter raad het jy in die stadium van jou kant af vir die wildspore daar buite? Weet wat, ek dink ons moet gaan kyk, ons moet nooit 'n bedryf alleen isoleer en in bietjie negatief raak nie. Ons is 'n bedryf binne 'n groter ekonomie en die ekonomie is bietjie onder druk. Die voordeel daarvan is egter dis versekerde kopersmark. En dis die geleentheid om goeie genetika te bekom en jou getal diere aan te vul en seker te maak jy koop die goed nou teen pryse wat definitief haalbaar in die toekoms gaan wees en wat jou belegging sal regverdig. Ek wil net vir 'n oomblik terugspring na die veiling toe. Waar vind dit plaas? Wanneer vind dit plaas en waar kan mense meer inligting in die hande kry? Saterdagoggend 16 September, begin om 11:00. By Wintershoek self, by ons eie veilingslokaal en die mense moet onthou van donderdag af kan die diere besigtig word in hulle kampe en 'n groot opskop na die tyd met 'n singer, live band en die online veiling of die stil veiling sal aangaan tot 7:30 Saterdag aand toe. So dis werklik iets om na uit te sien, hè. Dit klink amper asof daar iets vir almal op die spyskaart is. Verseker, is van die stoetboer tot die een wat net belangstel om te kyk wat gaan aan in die bedryf om dalk vorentoe deel te raak daarvan. Almal is welkom. Kom ondersteun ons asseblief en ons is baie opgewonde oor die veiling. Baie dankie dat jy vanoggend hier by ons kom kuier het en baie sterkte ook met hierdie veiling. Baie dankie vir die geleentheid. Dit was Wian van der Linde van Wintershoek Wild.